Hallo vriendin. Maak vir jou 'n koppie koffie of tee en kom sit 'n bietjie saam met my. Hierdie week het my laat dink aan iets wat ek lank terug moes leer. Ons wag so baie vir die regte tyd. Die dag wanneer ons minder bang is. Wanneer ons meer selfvertroue het. Wanneer die kinders groter is. Wanneer die geld beter lyk. Wanneer die lewe rustiger raak. En ek kan dit vandag sê, want ek het ook. Totdat ek besef het, die regte tyd kom nie altyd eerste nie. Die besluit kom eerste. En dan bou jy die lewe waarna jy verlang. Ek het nie begin omdat ek gereed gevoel het nie. Ek het begin omdat ek geweet het, as ek niks verander nie, gaan niks verander nie. Ek wou nie eendag terugkyk en wens ek het net daai eerste tree gegee nie. En vriendin, daai eerste tree hoef nie groot te wees nie. Dis nie nodig om vandag jou hele lewe uit te figure nie. Jy hoef nie 10 tree vorentoe te sien nie. Jy hoef net die volgende een te sien. En weet jy wat het ek met tyd gesien? Daai een tree verander nie net jou omstandighede nie. Dit verander jou. Want ek het begin sien hoe elke klein besluit my meer selfvertroue gee. Nie omdat ek skielik alles geweet het nie, maar omdat ek elke dag vir myself bewys het. Ek kan nog 'n tree gee. Dis hoe groei gebeur. Nie in een groot oomblik waar alles skielik perfek is nie, maar in die klein gewone dae waar jy opdaag, al voel jy nie altyd lus nie. Waar jy weer probeer nadat iets nie uitgewerk het nie. Waar jy besluit, ek gaan nie vandag opgee nie. As ek terugkyk, is ek nie trots omdat alles perfek verloop het nie. Ek is trots omdat ek aangehou het. En miskien is dit vandag ook al wat jy hoef te doen. Hou net aan. Gee net nog een tree. Ek sê dit baie vir myself, want ek leef dit ook. Daar is nog steeds daar wat ek onseker voel. Daar wat ek wonder. Daar wat nie volgens plan verloop nie, soos vanoggend toe ons verslaap het. Maar selfs op sulke dae kan ons nog steeds kies. Ons kan kies om weer op te staan, om weer te probeer, om weer te bou. Want jou kinders het nie 'n perfekte mamma nodig nie. Hulle het 'n mamma nodig wat wys. Dis oukei om weer op te staan. En miskien is dit vandag jou eerste tree. Nie een groot sprong nie. Een besluit, een aksie, een nuwe begin. En vriendin, as hierdie gesprek vandag iets in jou wakker gemaak het, moenie dit ignoreer nie. As jy graag wil sien waarmee ek besig is en wat my stap vir stap gehelp het om iets te begin bou vir myself en my kinders, stuur vir my begin. Ek deel met liefde die gratis inligting en klas wat my gehelp het. Tot volgende week. En onthou, jy hoef nie vandag alles uit te figure nie. Gee net die volgende tree. Ek sien uit om volgende week weer saam met jou koffie te drink.